Check it out, Rishki. Dit is een baie interessante karakter. Is, amper sê Colombo soort van karakter. So, oud speler van die oud school nog. En hy sien alles, hy het alles gedoen, alles gesien. Fred Lange is een gesoute politieman. Hy is al lank in die politiemag. En hy werk op die oomblik aan reeksmoord. Hy is ook een ouwe wat connections het. Hy is nie skelm of so nie, maar hy het in die onderwereld het hy hierdie snitches en snolle en mense wat vir hom inligting gee. Ek het al baie goed verloor en het nooit ooit weer gevind. Ek het al baie van my ma gesê, ek is hier meer... Silas, my chomme! Snacks, ons moet praat. Hulle is baie chill, hulle laat vir jou gemakkelijk voel, hulle intimideer jou nie. So dit is makkelijk vir jou om jou werk te doen. Sy plek word gevat deur 'n meer junior officier. En hy is nie baie gelukkig daarmee nie. En ek dink ook hy is 'n bietjie geëik, hy het 'n bietjie sinies geraak. Maar hy's 'n baie skerp polisieman. Kolonel Fred, hulle is ondersoekbeampte. Was ek dan nie eers op? Sy moet iewers begin. Is hulle reg vir ons? Ja. Het is lekker om van hulle af te speel en te sien wat hulle doen en hoe hulle dit ervaar. En selfs Gerard, hy gesels met jou, hy vertel vir jou, hy sal vir my sê wat dink ek van dit en so. Dit is so 'n gesaamtelike proses. Ja, hy is lekker laid back en so, maar hy weet precies wat aangaan. Hy is een sleuth speler, hy is een man wat weet wat aangaan. Ek sy oorkies. Kijk asseblief of jy iets vreemd sien. Haar tattoo is weg. Kriminoloog het aan die post gesê dat so psychopaat gauw weer kan toeslaan om sy bloedlust te bevredig. Een psychopaat.